Goeiedag en welkom by Landbousfore waar TLUS aan gesprek tree met mense en besighede en organisasies wat bydra om boere veilig en volhoubaar op hulle grond te hou. Vandag gesels ons met Dr. Corney Mulder van die VF Plus daar in die Kaap op die oomblik. En ons gaan praat oor onteiening sonder vergoeding wat op die oomblik baie omstrede is. Baie welkom. Baie dankie en baie dankie vir die geleentheid. Dit is 'n voorreg om te kan deelneem. Dr. Mulder, jy sit nou direk in die portefeulje komitee waar julle hierdie wetswysiging bespreek. Wat en daar is nou weer 'n tydperk vir kommentaar. Wat het op die oom wat gebeur nou? Ja, kom ek sê dit so. Ek dien nou vir die afgelope 3 jaar op verskillende komitees. Daar was 2-3 ad hoc komitees. Daar was die grondwetlike hersieningskomitee, almal van hulle het van tyd tot tyd met hierdie proses gewerk. Nou, die kern het gekom in December 2017 in die ANC by hulle Nasrek konferensie resolusie aanvaar wat sê hulle aanvaar onteiening sonder vergoeding as deel van hulle beleid en dit moontlik gemaak word en daarvoor moet die grondwet gewysig word. En daarna is daar 2-3 komitees toe aangestel en ons het nou die huidige ad hoc komitee wat met die proses besig is. En ek moet sê ons is werklik nou dink ek aan heel aan die einde van die hele proses vir die huidige. Wat gebeur het is die huidige komitee het 11 lede, die ANC het 6, die oppositie het 5. Altyd 'n ANC meerderheid omdat hulle die regerende party is, die voorsitter is Dr. Motsega. En die prosedure van die ding te kan hanteer, moes daar 'n konsepwet gepubliseer word waarop die publiek kon kommentaar lewer. Nou dit het plaasgevind hele ruk gelede al in verlede jaar en is daar toe verskeie kommentare gekry, openbare sittings is gehou, mense kon insette lewer ensovoorts. En daarna die dinge bespreek. Nou die effek daarvan is dat daar is nou deur die komitee 'n wysiging daarvan aanvaar en die nuutste wysigingswetsontwerp nou op onteiening van die of nou die grondwet te wysig, die 18de wysiging van die grondwet is nou gepubliseer verlede naweek. En daar is nou 'n verdere geleentheid tot die 13de Augustus vir mense om kommentaar te lewer op die huidige voorstel soos wat hy nou is en wat uit die komitee uitkom, maar dit is basies die ANC se voorstel soos hulle met 'n meerderheid deurgestem het in die komitee. En wat is dit wat hulle voorstel? Wel, kom ek sê dit is nou die kom ek sê ons het 'n lang proses gehad om alles te doen wat ons kan binne die parlement, binne politiek en buite parlementêr deur al ons organisasies, die landbouverenigings, die landbouunie het getel, hulle het 'n groot rol gespeel. Burgerorganisasies het 'n rol gespeel om juist te probeer voorkom dat dit moontlik word om grond onteien sonder vergoeding. Want aan die einde van die dag beteken onteiening van jou eiendom sonder vergoeding beteken maar net is 'n mooi woord om te sê ek gaan jou goed vat, ek steel dit. Dit is al wat dit beteken. En ek moet sê ons het baie ver gevorder wat ek dink ons kan dalk dit suksesvol afweer, maar ons sal terugkom daarna toe. So wat hulle op die oomblik voorstel nou is net die ANC se voorstelle en dit maak voorsiening vir 'n paar goedertjies. Die eerste wat voorsiening maak is dat as daar grond onteien, dis die ANC se voorstel en dis nie konsepwet. As daar grond onteien word met die oog op grondhervorming en dan kan daardie grond gevat word deur die staat met die verbeterings daarop en die waarde daarvan kan ook nul wees. Beteken niks. Jy kry niks. Dit is maar net onteien sonder vergoeding. Die tweede ding wat hulle wil doen is dat 'n snaakse bepaling in wat sê dat die grond in Suid-Afrika, alle grond, moet beskerm word as 'n erfenis van al die mense. Nou dit is eintlik 'n ekseggende ding. Ek dink die suurstof is ook 'n erfenis. Ons is almal baie lief vir suurstof en die water is ons almal se erfenis. Dit beteken regtig niks. En dan is daar 'n snaakse bepaling wat ook nie eintlik sin maak nie wat sê omstandighede moet geskep word om die kuratorskap in die Engels gebruik die term custodianship van sekere gedeele van grond in Suid-Afrika te kan moontlik maak. Maar die konsep sê nie watter dele van die grond nie, hy sê nie hoe dit moet gedoen word nie. En dan is daar 'n bepaling wat sê dat daar moet 'n nasionale wet kom, nie die grondwet nie, 'n gewone wet, wat sê wat die voorwaardes is onder watter omstandighede die staat kan bepaal dat jy glad nie vergoed word nie, jy kry nie 'n sent vir jou eiendom nie. En dit is min of meer wat die ANC se huidige voorstel staan, dit is ingrypend. En daar is geleentheid tot 13 Augustus om kommentaar te lewer en ek sou sê mense moet absoluut daarvan gebruik maak om maar weer standpunte te stel en hulle toe te gooi met die nodige reaksie en kommentaar daarop. Dit is dit klink met die snaakse voorstelle is dit iets slinks wat aangaan? Wat vermoed jy is die redes vir hierdie? Ja, ek dink dit is net 'n desperate poging. Die ANC weet op hierdie stadium dat hierdie voorstelle van hulle gaan nie deur die parlement aanvaar word nie.
En het lijkt baie vreemd, die ANC is dan die regering, hulle dan die meerderheid. Die kern is dat hierdie wijziging is om artikel 25 van die grondwet te wijzig. Artikel 25, wat gaan oor eiendomsreg, en nie net grond, nie alle eiendom. Artikel 25 is een artikel wat deel maak van die sogenaamde handves van rechten, die Bill of Rights. En die bepaling in wat sê dat enige wijziging aan de artikel in die handves van rechten, ook artikel 25, kan net gewijzigd worden met 2/3 meerderheid. 66% van die 400 leden in die parlement moet in gunste daarvan stem, anders kan dit niet gewijzigd worden. En die probleem wat die ANC het, dankzij die vorige verkiezingsuitslag in 2019, het hulle 230 parlementsleden. Om die grondwet te wijzigen wat artikel 25 ook insluit, moet hulle 2/3 meerderheid het, so hulle moet 267 stemmen. Hulle kort 37 stemmen om bij 2/3 uit te komen. En als je vraagt waar krijg hulle die 2/3? Die Vryheid Front Plus gaan het beslis nie vir hulle gee. Andere partijen waarschijnlijk ook niet. En so hulle probeer dit kry van die EFF af. Die EFF het 40 stemme, so hulle kan die EFF aan boord kry, dan kan dit moontlik wees. Maar gelukkig het ons situasie tans, en ek hoop dit kan so bly, waar hulle in die EFF nie ooreen kan kom oor hoe dit gewysig moet word, want die EFF het een baie meer nog een radikale standpunt as die ANC. So ek denk wat die huidige proces betref, het die ANC tot die conclusie gekom, dat hulle gaan nie slaag om 'n 2/3 meerderheid te kry, die partijen te kry om hulle te help nie. Hierdie concept weet wat nou geproklameer is, en wat vir kommentaar daar na buitenkant toe is, is aanvaar met 6 stemme uit die 11 in die komitee. Dit beteken die 6 ANC-lede. Geen ander politieke partij het hulle voorstelle ondersteun nie. Nie ons nie, nie die DA nie, ook nie die EFF nie, ook nie die IVP wat op die komitee is nie. So die effect daarvan is die ANC weet, hierdie is net hulle voorstelle. En solank dit net hulle idees is, gaat hulle nie 2/3 meerderheid kry in die parlement, waarschijnlijk om dit goedgekeurd te kry. So wat is die punt of hulle speel hulle na vir tyd? Ja, ek dink hulle het 'n probleem. Ek dink dit het te doen met die fakties binnen die ANC, dat die faksie vir radikale ekonomiese transformasie, wat hierdie ding gedruk het by hulle konferensie reeds in December 2017, en die ander groepering wat ek dink dat onteiening nie noodwendig die beste idee is nie, want dit is 'n stupid idee, dat buiten kom, moet hulle hierdie proces loop, glo ek, en as hulle dan in die parlement nie 2/3 meerderheid kry nie, kan hulle sê, ons het probeer, het is nie ons skuld nie, ons het het gedoen, en ons kon nie 2/3 meerderheid kry nie, so ons kon dit nie wysig nie, want in die interne politiek in die ANC, as die faksie wat nou nie by die radikales is, as ek het so mag stel, die president is na bewering deel van die meer gematigde faksie, veronderstel om te wees, as hulle dit nie van hierdie pad loop nie, kom die radikales dan, sê, julle het nie uitvoering gegee aan die resolusies wat ons geneem het in 2017 nie, en ons herroep die president as president, want hy voer nie die opdragte uit nie. So nou het hy die opdragte uitgevoer, en daar kan hy sy hande in onskuld was, en sê ons ongelukkig nie 'n meerderheid kon kry nie. Ek anticipeer dat dit agter die hele ding nou sit. Maar moenie fout maak, die aanvanklike bedoeling van die ANC was, om wel artikel 25 te verander, en hulle het geglo, hulle sal ander partye kry om met hulle saam te gaan, en dan het hulle 2/3 meerderheid. Maar ons het die ding bestuur van ons kant af om te sorg dat daar nie 'n 2/3 meerderheid ooreenstemming kom nie, en ek is dankbaar dat het op hierdie stadium so blyk te wees, en ek hoop ons kan het deurraak finaal, dat die ding nie kan deurgaan. Lyk dit goed, met dit alles gesê, ons gaan nou natuurlijk nie terugsit op ons laure en baglid dit net voortgaan nie, maar lyk dit toch asof dit onteiening sonder vergoeding nie gaan deurgaan nie. Okay. Wat aanvanklik gehoop het om te bereik deur artikel 25 te wysig, deur te sê, dit is moontlik, en of as dit nie moontlik is nie, moet dit moontlik gemaak word, ek dink nie hulle gaan daarmee gaan slaag nie, ek dink nie hulle gaan die 2/3 meerderheid kry nie, want die kern is dit, hulle kan net die EFF kry dalk om hulle te help, die ander partye sal hulle glad nie help nie, die Vryheid Front en ander sal hulle glad nie help nie. So die probleem is, om die EFF aan boord te kry, stel die EFF hulle eise baie radikaal, die EFF se standpunt te verskil van die ANC's, en die EFF sê, alle eiendom, alle grond, moet onteien word sonder vergoeding, alle eiendom moet geplaas word onder die beheer, die custodianship van die staat, en dan sal die staat besluit en sê, jong, jy lyk vir my, jy kan met milies boer, ons geef jou daar een stuk grond, en jy kan so vir 'n paar jaar probeer of het 'n sukses is. Uitgediende, mislukte idees oor grondbesit, oor eienaarskap, oor hoe ekonomie werk, wat jy sal kry in Venezuela, jy sal het kry in Cuba, en sulke belaglike plekke, dis wat die EFF se standpunt.
en hulle is radikaal adamant daaroor, as die ANC dit nie aanvaar nie, gaan hulle die ANC nie help om hulle ander voorstelle deur die parlement te kry nie. So mens weet nooit, dit kan verander, maar op hierdie stadium lyk dit vir my sal ons dit moontlik afgeweer kan kry. Wat die ANC dan wel gaan doen is, ons moet dit verstaan is, hulle gaan voortgaan met onteiening, maar op 'n ander manier. Hulle gaan dan gaan na gewone wetgewing toe waar hulle net 'n 50% meerderheid het. En hulle gaan 'n gewone wet maak om te sê ons kan onteien so en so en so en so, maar wat hulle moet verstaan is, daai wet moet dan voldoen nog steeds aan die bepalinge van die huidige artikel 25. En dan is daar 'n dispuut wat sê die huidige artikel 25 maak dit juist nie moontlik nie. Hy sê daar moet vergoeding wees, hy sê die howe moet besluit wat die bedrag van vergoeding is. Dit voel asof het dan net die hele tijd in een cirkel gaan gaan en op die ouwe einde beweeg niemand vorentoe nie. Niemand kry wat hulle wil hê nie. Wel, dit is wel, kom ek sê, van hulle kant af gaat hulle nie kry wat hulle wil hê nie en ons moet doen wat ons doen om dit vir hulle onmoontlik te maak. Want as jy werklik verstaan hoe werk landbou, as jy verstaan hoe werk die ekonomie, dan weet jy dat die kernbasiese ding vir 'n suksesvolle ekonomie is eienaarskap van grond. En hulle het nie begrip daarvoor nie, hulle het 'n ander siening oor eienaarskap. As jy vat hoeveel grond is tans in die hande van die staat, wat hulle net nie oordra aan mense en vir hulle kaart en transport gee dat hulle kan aangaan en dat hulle die grond kan gebruik as 'n bate en kan ontwikkel nie. Dis 'n ander siening van hoe grond werk en 'n ons siening af die saak en ons moet alles doen wat ons kan om die internasionaal erkende werklikheid van eiendomsbesit en die reg om eiendom te besit te beskerm en dit is wat ek dink ons sal slag. Baie dankie. Baie sterkte vir julle. So ons gaan nou almal aanmoedig om voor die 13 Augustus kommentaar te lewer. Daar sal ook op TLU se webwerf 'n skakel wees na die nuwe kommentaarplek toe. En ons sal definitief dophou wat julle vir ons daar in die portefeulje komitee uitgerig kan kry. Groot waardering en ek wil sê vir almal wat help van buite af, baie dankie. Alleen kan ons dit nie doen nie, maar saam kan ons sukses behaal hier. Baie dankie. Dit was Dr. Corneil Mulder van die Vryheidsfront Plus en ons het gepraat oor onteiening sonder vergoeding en waar die proses op die oomblik staan. Tot volgende keer.